Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Genesis 3 vers 9. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees het soos volg: Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9, ek lees weer. Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Genesis 3 vers 9. Kom ons open met gebed. Wat 'n prachtige môre om weer u woord te open en daaruit meer van u te leer. Dank u hemelse Vader vir die groot eer en vir u seën in u woord vandag. In Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy by ons aansluit vir vandag se les. Ons kyk die week na les 1, God se sending aan ons, deel 1. En vandag se les vir Woensdag 4 Oktober is die God wat altyd by ons is. Deur Christus het God homself aan die wêreld openbaar. Kolossense 1 vers 15 tot 20 lees, Hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape, en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand, en hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente. Hy wat die begin is, die eersgeborene uit die dode, sodat hy in alles die eerste kan wees. Want dit het die Vader behaag, dat in hom die ganse volheid sou woon. En dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op aarde sowel as die dinge in die hemele. Die sendingswerk van God het dan ook baie duidelik geword met Jesus se bediening. Lukas 19 vers 10, Nuwe Afrikaanse Bybel, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. As ons kyk na Johannes 3 vers 16 wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Kan 'n mens die sendingwerk van God sien in harmonie met sy liefde vir ons? God stuur sy Seun op 'n sendingsreis om die mensdom te red. Die Pasgafees was ingestel om Israel se verlossing van slavernij in Egypte te vier. Hier sien ons in Jesus se laaste 7 dae gedurende die Pasgafees waar hy intree om die mens te red en selfs sy lewe gee vir hulle redding uit die slavernij van sonde. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. 2 Korintiërs 5 vers 21 Nuwe Afrikaanse Bybel sê: Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Die kruisdood van Jesus was die klimaks van God se openbaring van sy liefde vir ons en begeerte om ons te verlos. Maar dit was nie die slotgebeurtenis nie. Jesus het opgestaan uit die dood, opgevaar en besit alle mag in die hemel en op aarde. So stuur hy dan sy disippels om die sendingwerk van God voort te sit, Matteus 28 vers 18. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Gemotiveerd deur hierdie sendingsopdrag, is God se kinders verseker van sy belofte. Kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Die vraag aan die einde van die dag. Dink aan Jesus se belofte om vir altyd by ons te wees. Hoe beleef jy dit eerstehands in jou lewe en jou persoonlike bediening? Kom ons bid.
Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die voorreg en eer wat ons gehad het, om hierdie lesie saam te kan deurgaan. Vir die groot eer, Here, om te kon sien en besef, U groot liefde vir ons, die gee van U Seun. Wat een groot prijs om te betaal vir sondaars soos ons. Here, ons kan U net dank, ons kan U net loof en prijs, vir U groot liefde, vir U bereidheid, om sondaars te red, sondaars soos ek. Dankie Vader in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandagse les. Tot volgende keer. Godsryke seën.